Goeiedag geliefde. Nie net is ons in Christus nie, maar is die Gees van die waarheid van Christus, die Heilige Gees self in ons. En op hierdie Woensdag herinner ek my aan die woorde van Hebreërs 10 vers 31 waar die Hebreërskrywer skryf dat dit verskriklik is om in die hande van die lewende God te val. Dis dan verskriklike woorde. Dis iets wat gevrees moet word. Die hande van die Here is 'n gevaarlike plek, sê hy. En 'n mens wil nie daarin val nie, is verskriklik daar, sê hy. Maar ons moet nie daarby stil staan nie. Kom ons gaan lees ook Jesus se woorde. Daar's bekende woorde van Jesus in Johannes 10, die bekende Johannes 10 wat gaan oor die goeie herder. Dan vertel hy van die skape en dat hy die goeie herder is. En hier so 'n bietjie verder aan in vers 27 sê hy: "My skape luister na my stem. Ek ken hulle en hulle volg my. Ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan nie. Niemand sal hulle uit my hand uitruk nie. Die wat my Vader vir my gegee het, is die belangrikste van almal en niemand kan hulle uit die hand van die Vader ruk nie. Ek en die Vader is een." Miskien is vir die ongelowige dit verskriklik om in die hande van die lewende God te val, maar is vir die gelowige, vir jou en my, die kinders van God, die wonderlikste wete dat dit ons veiligste plek is en dat dit is waar ons is, in die hande van die lewende God, deurdat ons in die hande van Jesus Christus uit is. Hy sê dit so mooi, dat hy vir ons die ewige lewe gee en dan hierdie woorde: Niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Niemand en niks kan ons uit die hand van Christus Jesus uitruk nie. En het is my so mooi dat hy moeite daarmee doen om die gedagte verder te vat en te sê, maar omdat ek en die Vader een is, sal niemand julle ook uit die hand van die Vader ruk nie. Dis asof hy vir ons dubbele geloofsekerheid wil kom gee. Ons kan baie keer so bang word dat dinge ons gaan bedreig of wegvat van God af. Maar daar is nie waarheid in sulke denke nie. Dis 'n leuen wat deur die Satan versprei word, en jy moet dit tog nie glo nie. Want die wat in Christus is, is in Christus in sy hand en niemand sal hulle daar uitruk nie. Laat ons daaraan vashou en daar bly, want dit is die veiligste plek vir ons. Ons moet ophou om te sê, maar dit steel my vreugde en dit steel my vrede. Nee, miskien gee ons dit eerder maklik weg, as wat dit by ons gesteel word. En dit laat my dink, as niemand en niks ons uit die hande van die Vader en uit Christus Jesus kan ruk nie, dan moet ons sekerlik daarop konsentreer dat ons self daar bly. Want daar is 'n sekere manier om daar uit te kom. En dis om uit te klim. En dan staan jy buite. Dan kyk jy in, met hartseer, met jaloesie, met afguns, haat. Maar dit is wanneer jy uitklim. Terwyl ons dan in die hande van die lewende God is, en dit is vir ons wonderlik, en ons leer dat ons daar die ewige lewe kry. Hoekom sal ons ooit wil uitklim? Mag dit vir jou so wees dat jy veiligheid, geloofsekerheid, vrede in alle omstandighede vind, omdat jy weet waar jy is en omdat jy kies om daar te bly. Shalom.